So hierdie arbeidfees is regtig om die kultuur en die erfenis van Jamestown te anker en ook die toekoms vorentoe vir ons so 'n bietjie hoop te gee en te sê dis nie net sleg in Suid-Afrika nie. Jy sien, daar's lekker dinge om te doen. Daar's arbeie, daar's landbou, daar's riviere, daar's berge. En dis die bates wat ons moet aan vashou. Jamestown is 'n baie unieke ou deel van Stellenbosch waar ryk en arm, oud en jong en alle kulture saam bly. Iets wat baie raar is en wat baie geskiedenis het. Daar's baie kunstenaars hier bly in Jamestown het die komitee van die Strawberry Fees vir ons gevra of ons ook 'n uitstalling wil hou nie, want dit is eintlik vreeslik uniek. Ons is 9 kunstenaars wat spesifiek aan die uitstalling deelneem. Families is vir ons baie belangrik. En in Jamestown het sy ontstaan gehad in families. Families het die grond bewerk, saambewerk en ons voel dat hy het vir ons families karakter gegee. Hierdie gedeelte waar ons nou hier is, is 'n plek waar ons as Jamestowners, die manne, hier by mekaar kom om dominoes te speel elke Vrydag aand, elke Saterdagmiddag. En ek het ook behoort in 'n band, string band, waar ons musiek maak. Ons is 12, 15 lede met ons viole of saxofoons, gitare, banjos, dan maak ons lekker musiek. Jy weet, in Suid-Afrika beweeg ons al hoe meer dieper agter tralies en groot hekke. In Jamestown wil ons graag terugbeweeg na ontvang mense binne in die huise in. Ons het hier families soos die Arendse en die Februaries en die Afrikas, wat vandag, en natuurlik die Septembers ook, wat vandag hulle huise oopgemaak het vir mense. Gesê, kom kuier saam met ons, kom geniet die arbeidfees. En dit is wat Jamestown wil wees. Ons wil 'n plek wees waar daar net 'n gesindheid van omgee en liefde vir mekaar is. Dit is baie uniek, omdat ons generasies wil dit uitbrei tot die laaste toe nog. En ons wil dit aanhou tot so lank as moontlik. En dit hou die gemeenskap bymekaar en vir ons is baie belangrik. Weet, dis bo ons verwagting, hoe die mense kom en kuier. Kyk, ons sit en kuier hulle nog steeds in die tea gardens. Hulle stroom nog steeds in. Ons kan nie voorbly met die voorraad nie. En ek glo dat baie van die mense wat hard beplan het vir dit, wat hulle stalletjies, jy weet, beplan het en uitgawes aangegaan. Ek dink baie van hulle gaan die reward voel vanaand.